Sekere studies het gewys dat koffie verlaag die ALT en GGT ensieme. Dit is jou inflammasiemerkers op jou lewer. Maar dit beteken nie dit gaan jou lewer se vetterigheid wegvat nie. Koffie kan nie die vet verbrand nie. So daar is baie dinge te sê oor koffie. Dis hoekom ons 'n hele koffie bootcamp gedoen het. Maar ons gaan nou 6 uur daaroor praat. Die enigste ding wat die vetterigheid in jou lewer kan wegvat, is lae insulienvlakke. En koffie beïnvloed jou insulienvlakke verkeerd. Dit vat jou insuliensensitiwiteit weg. Dit verlaag dit. Jou selle is minder insuliensensitief as gevolg van koffie. Jou lewer betaal 'n belasting vir die koffie wat jy drink. Dit is hoe dit is. Kom ons praat daaroor 6 uur vanaand. Dit is oor 29 minute live op TikTok en Facebook. Sien jou daar.